by my gehad, want ek wou hom help. Daar was trane in sy oë, ek kon sien hy is meer na bystand. 'N Sakkie met klere het hy by hom gedra. Mama, hy het geglimlag en sy kop laat sak toe ek hom vra. Oom Boemelaar, waar is jou kombers waaronder jy lê? Daar sê, ek wil graag met julle deel, wat jy my gevra het vir aanbevelings of voorstelle vir 'n lekker breakfast. Ek dink terug weer aan die dae toe ek so 'n ridder van die waarpad was, my lippe teen die klippe, so op die strate gewoon het. Ek wonder as my lewe anderster was. Ek wil nie eens daaraan dink nie, want as dit nie so was nie, het ek nie hierdie voorreg en hierdie reg en hierdie wonderlike ervaring gehad om so naby aan God te beweeg wat ek op straatvlak, grondvlak, kon sien hoe ons hemelse Vader sy genade, barmhartigheid, liefde en vergifnis op een mens kan uitstort en wonderwerke bring nie. Maar nou ja, kom, ek praat so 'n bietjie oor 'n lekker breakfast. Ek het eendag is ek in die veld en ek het nou daar geslaap en my ou plastiek goedjies daar so en so 'n paar skamele goedjies wat ek nou geskor het. En onder andere het ek 6 eiers gehad en ek het bietjie meel gehad en ek het 'n pakkie knor, oxtail sop geskor en ek het tinfolie gekry en ek het nou gewonder wat moet ek maak met die tinfolie. En ja, ek het 'n tamatie gehad en 'n ei ook en ek is nou honger, nou dink ek, ek het nou die 6 eiers, maar ek het nou wragties nie 'n pot of water om dit in te kook nie, nou hoe nou gemaak. En weet julle wat, gelukkig, ek het opleiding gehad in oorlogvoering en veldspoorsny en al daai dinge. Ons was 'n spesialiste eenheid gewees in 'n paramilitêre polisie eenheid, bataljon. En ons het al hierdie opleiding gehad en toe kom het terug na my toe. Toe maak ek 'n mooi gat in die grond, pak die eiers daar, sit die grond net so liggies oor dit, laat hy hom net mooi toemaak, dat dit stewig is, bou my vuur bo-op en toe vat ek daai tinfolie en ek maak die tipe van 'n bak en ek maak 'n papery mengsel. Ek het toe water gehad, ekskuus, ja, en so 2 liter Fanta Grape bottel en ek maak so papery meel. Jy kan hom nie te styf maak nie, 'n lekker papery. En ek vat hierdie knorsop en ek het 'n bietjie gestrooi en ek het dun skywe uie en tamatie gesny. Jy moet dit nie dik sit nie, want dit gaan nie werk nie. Dun stukkies, mooi opgekerf, oor hierdie papery gesit. Hy het sommer so lekker ingetrek en ek het dit toegedraai, hierdie tinfolie of elkenfoil soos julle hom ken. En ek het hom in die vuur gesit en weet julle mense, so 40 minute later het ek die kole weggekrap, ek het die eiers uitgehaal en nou ja, toe het ek lekker gekookte eiers en ek het pap en gravy gehad wat enige Zulu koning sy linker toon voor sal gee. Ek het heerlik geëet. Jy kan ook tinfolie vat en jy kan hom vrommel uitstryk, 'n eier daarin toedraai en jy sit hom in die kant van die vuur 10 minute en jy het 'n gekookte eier. Ander ding wat hy ons geskor het op straat na die Spar of die Checkers gegaan, dan bedel ons maar so 'n handjievol deeg en dan vat jy so lekker stok, jy moet net seker maak hierdie stok is droog, dit moenie 'n groen stok wees nie, want daar kom sap uit en die sap is giftig. Lekker droë stok en dan maak jy 'n slangetjie van die deeg, draai dit om het en dan braai jy daai deeg en dan noem ons dit sommer stokbrood. Nou ja, ek het lekker geëet, nie altyd vleis gehad nie, vleis is 'n kommoditeit en dit is 'n luxury wat jy nie sommer op straat kry nie, maar glo my, ek het vir Roye Strauss, het ek hierdie resep en hy daar in Namibië toe ons daar gaan bedien het by die Follies, hy was ook uitgenooi, het hy 'n program gemaak oor hierdie hobo reseppies van my en dit was Heerlik geweest. Nou, gaan probeer dit, kry vir jou wanneer julle gaste kry. Maak so, julle kan gerus op my webwerf, www.lawrencegospel.co.za. Kyk onder Houbou resepte, ek het foto's daar. Dan kan julle julle gaste onthaal en elkeen 'n pakkie gee van sy pap en gravy en goed. Elkeen kan vir homself kos gaar maak en julle kan heerlik, heerlik smul. Lekker dag vir julle. Paraat. Trek van hier na daar, na wie weet waar, na waar die roepstem hom lei. Hy is 'n swerveling, 'n swerveling. Hy voel so ryk, want hy is vry om te gaan. Net 'n rustplek hier, 'n slaapplek daar.